Goeiemôre Osies, ons behandel vandag vulkane. Vulkane is maklik een van ons interessantste lesse van die jaar. Maar voordat ons met vulkane begin, wil ek eers gou vir julle 'n paar vrae vra oor die werk wat ons verlede week behandel het. Wie van julle kan vir my sê wat word die plate genoem van die aardkors? Ons het gesê die aardkors bestaan uit 17 verskillende plate. Nou hierdie plate word genoem tektoniese plate. Wat laat hierdie plate beweeg? Konveksiestrome. Die vloei van warm magma na kouer magma veroorsaak konveksiestrome en dit veroorsaak dat die plate of wegbeweeg van mekaar af, dat hulle divergeer of hulle beweeg na mekaar toe, dan konvergeer hulle. Wat is die gevolg van die beweging van tektoniese plate? As plate beweeg, ontstaan daar altyd vulkane en aardbewings. Die meeste vulkane bars waar uit? Die meeste vulkane bars uit waar twee plate by mekaar kom. Hierdie gebied waar twee plate by mekaar kom, noem ons plaatgrense. Ek wys vir julle 'n kort video. Die video het glad nie klank by nie, maar ek wil vir julle 'n paar punte uitlig. Ons planeet en wêreld het ongelooflike groot aggressiewe vulkaniese uitbarstings, soos wat jy nou gaan sien. Persone wat vulkane bestudeer, word vulkanoloog genoem. Hou dop dat die vulkanoloog 'n termostatiese pak aan het om hom te beskerm teen die hitteuitstraling. Jy gaan telkens 'n groot aswolk sien wat uit 'n vulkaan uitbars en borrel. Hierdie aswolk kan giftige gasse bevat, soos koolsuurgas. Tesame met die gaswolk, hou bietjie dop en sien hoeveel klippe en splinters van rotse in 'n verskriklike spoed weggeskiet word, as ook lava wat stol en op die ou einde verander in lava bomme wat neerreen op 'n nedersetting daaronder. Vier jaar terug het letterlik elke jaar 50 vulkaniese uitbarstings plaasgevind. Vulkanoloë is ongelooflik bekommerd, omdat hierdie getal bykans verdubbel het. Hulle is bekommerd as gevolg van die aardverwarming, dat daar al hoe meer vulkane begin uitbars. Terselfdertyd gaan jy nou in die volgende skyfie sien, dat vulkane hoofsaaklik ontstaan as gevolg van plaattektoniek, magma wat opdruk teen die aardkors en 'n swak plek soek om uit te bars. Hier kan jy duidelik sien, aan jou regterkant, het die magma 'n swak plek in die aardkors gekry, opgedruk en uitgeskiet, 'n vulkaan het gevorm. Aan jou linkerkant, aan jou regterkant, sien jy dat een plaat onder 'n ander plaat inbeweeg, met konvergerende beweging. Hier kan jy duidelik sien, dat die magma bo-oor uitdruk, as gevolg van hierdie beweging ontstaan daar baie keer 'n hotspot. So 'n hotspot ontstaan wanneer magma baie naby aan die aardoppervlakte is. Daarom sal jy byvoorbeeld sien dat Hawaii is gevorm as gevolg van 'n hotspot wat beteken magma is baie naby aan die aardoppervlakte by 'n in 'n baie groot gebied.
Die ring van vuur is die gebied in die wêreld waar 75% van ons vulkane voorkom. Duidelik kan jy sien die klomp plaatgrense wat hier in die vorm van 'n perdehoef is. Wat vulkanoloë bekommerd maak is dat omtrent 40 vulkane wat dormant was, aktief geword het. Vulkane het 3 stadiums. Jy kan 'n aktiewe vulkaan kry, 'n aktiewe vulkaan kom daar lava bo uit, die krater uit en gaan daar gasse ontsnap. Tweedens kry jy 'n dormante vulkaan. 'n Dormante vulkaan is asof hy net rus en geen lava kom uit nie, slegs gas. En dan kry jy 'n onaktiewe vulkaan. Onaktiewe vulkaan is 'n vulkaan waar daar geen lava uit sy krater uitkom nie, so geen lava is sigbaar nie en geen gasse word ook uitgelaat nie. Ons kry verskillende soorte vulkane. Twee van die mees bekendste vulkane is die een is 'n skildvulkaan. Nou, 'n skildvulkaan lyk soos 'n omgekeerde bak. Die magma stoot op en hy vloei stadig oor die hellings. Hier is ook nie 'n hewige uitbarsting nie en baie min skade as gevolg. Die tweede een is 'n skildvulkaan. Skildvulkaan vind hewige uitbarstings plaas. Baie van julle is bekommerd en bang vir lava wat by die vulkaanse krater uitborrel. Dis egter nie die gevaarlikste van 'n vulkaan nie. Die piroklastiese vloei wat julle hier sien, die beweging en grondverskywing is baie gevaarliker. Beweeg omtrent 160 km per uur, so jy kan nie weghardloop daarvoor nie. Dan kan jy ook sien dat hierdie grondmateriaal is ongelooflik warm. Dit is omtrent 392 grade Fahrenheit. In hierdie aswolk kan daar ook koolsuurgas voorkom, wat dan onmiddellik tot die dood van mense kan lei. Hierdie is 'n foto van 'n klein dorpie Pompei. Pompei is opgegrawe en hierdie foto spesifiek is in een van die straatjies of in een van die gangetjies. Al hierdie geraamtes wat jy hier sien is mense wat oorval is deur die piroklastiese vloei van 'n vulkaan wat uitgebars het. Later wil ek vir julle nog 'n foto wys van die klein dorpie Pompei. Vulkane is deel van die wêreld se lewensiklus. So dodelik soos wat vulkane kan wees, so mooi is vulkane. So kan jy in die agtergrond van hierdie foto voor julle sien hoe 'n nuwe berg gevorm is. Die swart rots voor waar die man loop het reeds gestop. Ons as mense moet leer om saam met vulkane te leef. Want sonder vulkane kan ons rotssiklus glad nie plaasvind nie. Waar kom
vulkane reg oor die wêreld voor. Links het ek vir julle 'n skets. Hier sien julle is Afrika. Elke rooi kolletjie dui 'n vulkaan aan. Soos julle kan sien, is hierdie die stille oseaan. In die stille oseaan kom die ring van vuur voor, waar 75% van ons vulkane voorkom. As jy dan nou verder gaan kyk, gaan jy sien dat hier klomp plate by mekaar kom. En waar plate plaatgrense vorm, kom die meeste vulkane voor. Toch het ons ook gesien dat Hawaii byvoorbeeld hier op 'n hotspot gevorm is waar magma baie naby aan die aardoppervlakte is. Aardbewings en vulkaniese uitbarstings vind oral langs die plaatgrense plaas. Die vorm van die ring van vuur, het ek reeds vir julle gesê, is in die vorm van 'n perdeskoen. Hy is 40.000 kilometer lank in die stille oseaan. 90% van alle aardbewings wat in die wêreld voorkom, kom in hierdie ring van vuur voor, waarvan 81% hewige aardbewings is. So julle kan nou kyk, Suid-Amerika se weste kant, Noord-Amerika se weste kant, China, Japan, Australië, die Indonesiese eilande, is almal gewoond dat aardbewings plaasvind en dat vulkane uitbars. Hier sien julle die bou van 'n vulkaan. Heel eerste gaan jy duidelik sien, is hier 'n primêre hoofpyp. Primêre hoofpyp stoot die magma op, bars bo uit die krater uit en vloei af. Met hierdie groot aardbewing wat plaasvind, vind piroklastiese vloei plaas, soos wat juffrou reeds vir julle gewys het. Lava bomme val. Die groot gevaar van enige vulkaan is die sekondêre pype wat gevorm word, waarvan die vulkanoloë nie bewus is nie. Dis weet hulle nie waarom hulle te monitor nie. Weereens die aswolk, die as wat val, veroorsaak dat elke liewe motor gaan staan. So die vallende as wat op gebiede val, beteken dit dat geen kar gaan ry nie, geen elektrisiteit gaan werk nie, en soms, indien dit in 'n groot reënwolk teekom, sal daar byvoorbeeld suurreën plaasvind. Wat is 'n vulkaan? As jy 'n definisie moet gee van 'n vulkaan, gaan jy definitief vir my sê, 'n vulkaan is 'n opening in die aardkors. Tweedens, waardeur magma, gas en as ontsnap. Magma word vanaf die mantel opwaarts deur die vulkaanmonding of krater, kan jy sê, geforseer en bars op die aardoppervlakte uit om 'n vulkaan te vorm. Volgende kan jy sê, wanneer hierdie magma dan stol op die aardoppervlakte, word dit lava genoem en vorm dit dan berge, keelvormige berge. Kyk net hierdie ongelooflike foto wat 'n fotograaf geneem het. Hy was besig om 'n vulkaan se uitbarsting af te neem en die oomblik toe hy sy kamera se knoppie druk, toe slaan die weerlig reg binnekant die vulkaan in. Nou graad 7 is, ons is klaar met ons les. Wie van julle kan vir my sê, watter giftige gas kan in vulkane voorkom? Natuurlik koolsuurgas. Die ring van vuur kom voor in stille oseaan. Smeltende rots onder die aardoppervlakte word genoem magma. En magma wat bo uitbars, noem ons weer lava. Vulkane kom voor op plaatgrense. En wat noem ons persone wat vulkane bestudeer? Vulkanoloë. Baie dankie vir 'n lekker les.